So ons is by die Gariep Kunstefees in Kimberley waar ons vir die tweede keer audisies kom aanbied het om finaliste vir Crescendo te vind. Dit is deel van die program wat ons so ongeveer 3 jaar gelede begin het waar ons besluit het om ATKV Crescendo na die mense toe te neem deur audisies aan te bied in verskeie dorpe. Dit gaan vooraf met promosies wat ons by skole aanbied saam met Hemelbesem en soms Anna Davel wat by ons aansluit. Tydens die audisies het ons 13 finaliste gekies wat genooi is om 'n werkswinkel by te woon vandag. Tydens die werkswinkel word daaronder gegee deur Anna Davel, Hemelbesem en Melissa van der Spuy. En daar word daarop gefokus om hierdie liedjieskrywers en aspirant sangers met nuwe vaardighede toe te rus. En op die einde van die dag word daar 'n konsertjie gehou om te kyk hoe hulle van daardie kennis wat aan hulle oorgedra is, gebruik gemaak het. En dan word daar weer 'n verdere seleksie gedoen vir mense wat dan genooi sal word na die mentorprogram toe en waarmee ons dan 'n verdere pad sal stap. Spieël in my oë, hart glas, son skyn deur my borskas. Ah, maar sy moet die glas man. Gister ouens wat uitgestaan het is ouens soos Marcellus wat hierdie ability het om met sy hande te werk en hierdie amazing glaskunste te doen, maar ook daaroor te skrywe. En dan wat besonder was van hom is dat hy het nog nooit in sy lewe 'n mic vasgehou en gepraat daaroor nie. Hy het nog nooit voor mense geperform en goed is nie en hy was on the dot. Jy weet, so hier by Gariepfees is so lekker om talent soos dit te kan ontgin. Ja, maar my glassnyer sny my 'n pad uit, sny my die beeld wat ek sien deur 'n skoon ruit, sny my 'n smile uit, ek sny my hart uit, ek sny my vreugde, ja, sny sommer fluit fluit. En die boodskap wat ons aan die mense oordra is dat ons graag Afrikaans wil hoor in verskillende dialekte, in mense se eie taal, in hulle eie tong en hulle elke dag se dialek. Die interessante aksent en dialekte wat hier is. Ouens soos Termin Cool het daai goed gebring as 'n halwe 'n tipe van 'n tsotsi Afrikaans wat selfs Anna Davel en Melissa hulle is like, o ja, wat gaan daar? Dis sulke klam in die dialects van die Kaap en sulke goed en hier kom 'n Termin Cool en hulle doen 'n hele ander ding waar ek ook moet terugsit en sê, oeh, seker 70% van dit verstaan ek regtig, maar dis interessante tye vir Afrikaans, dis interessante tye vir die kultuur en is obviously interessante tye vir Crescendo self. So die gedagte wanneer ons die aanbiederspan saamsit is om mense bymekaar te kry wat met verskillende agtergronde en verskillende vaardighede en verskillende maniere van toepassing van hulle vaardighede. Melissa van der Spuy byvoorbeeld is baie meer gefokus op instrumentele toepassing en melodie en op vervaardiging van musiek. Anna Davel wat ook 'n vorige Crescendo wenner is baie meer liriek gedrewe en kom met 'n baie meer klassieke Afrikaanse aanslag, waar Hemelbesem, wat ook ons handelsmerkambassadeur is, weer kom met 'n aanslag van 'n baie wyer scope van woordeskat en dialek wat hy kan toepas. En die gedagte is om al daardie vaardighede saam te gooi en vir die mense soveel as moontlik knowledge te gee op die einde van die dag. My papi is extra op, ek het my eie platteland, geen fucking vir my. Ons almal het 'n tradisie vanuit die 19e eeu. Ek praat van 'n MC wat vir jou laat leer. Ek moet sien die profesie van kop tot toon. Ek bid dank aan hoe was hy woon. Dit slaan my soos 'n sweer oor my hart en waarin gaan ek nou? Al wil jy nou en dan jou hare uit jou koppie trek, staan sterk en moenie ophou met die goeie werk. Jy sal maar altyd hoor ouma sê genade dra, van haar geloof is soos 'n lig vir altyd donker dae.